Dis vir hom groot maak jy ou. Was kottelgoed, my ma het gesê met. Jesus. Ou ek haat kottelgoed was, maar vat 'n breek en gaan nie ons gou eers keer op aan top. OK, cool. Hallo en baie welkom aan alle graad 7's, dit is vir ons super lekker dat jy weer ingeskakel het by Keerpunt. So, hierdie tyd van die jaar, dan smelt julle saam met ons stoombediening, ons jeugbediening en hierdie jaar doen ons het, hierdie vrydag wat nou kom, 16 oktober, dit gaan 'n amazing aand wees en dit sal baie lekker wees as jy ons kan join, dis hier op die kerkgronde. Baie welkom hier, so ons is so blij elke keer as julle inskakel. Maar net so welkom as wat julle hier is, as julle ook vrydag aand. Ons kan nie wag om julle te sien nie. Dit sal so lekker wees om saam met elkeen van julle te kuier. En dan kan ek dalk van julle ontmoet. Dit sal baie lekker wees, die wat ek nog nie ontmoet het nie. Maar om terug te kom na wat ons voor, waarvoor ons hier is, Franco, nou toe jy die skool goed gewas het, jy sê jy raak moeg as jy maar vir soeke instructies gee. Ja, jy sê. Laat my dink aan 'n story. In die Pelansberge was daar 'n probleem met oorbeweiding van olifante. So daar was te veel olifante vir die stuk grond en hierdie olifante se kos het te min geraak en eers het dit net 'n probleem geraak. En die bestuur van hierdie reservaat het toe besluit hulle gaan 'n klomp jagters inkry om al die ouer diere te skiet sodat die jonges kan opkom en dan kan dit weer na soos normaalweg aangaan. Jesus. En hulle kry toe hierdie jagters in en die mense kom skiet toe al die ou koeie en dan die bulle wat daar rond is, skiet hulle toe ook. Saam met hierdie raak die jong olifante toe verskriklik wild. Hulle kan nie beheer, glad nie beheer word nie en hulle stamp karre om en hulle trap jou uit huise plat en is hulle maak regtig net skade so ver wat hulle gaan. Jesus, dit klink soos 'n 2020 story. Ja, dit is omtrent 'n 2020 story. Maar saam met hierdie toe besluit, nou moet hulle weer plan maak, want hulle moet nou hierdie wille olifante moet hulle uitsorteer voor hulle iemand dalk dood maak of regtig erg seer maak en hulle kry toe of die een ou besluit toe, hy sê toe, weet jy, ons moet 'n ou olifant bul kry van 'n ander trop en om na hierdie trop toe bring. Hy sê dis al die probleem oplos. Maar die ouwens, ja, soos wat jy dink, hoekom sal dit die probleem oplos? En soos wat ons dissipline nodig het, het hulle in die diereryk is al ook dissipline nodig. So kry hulle toe 'n ou olifant bul sit om die trop en probleem opgelos. Ja. Dit is nogal amazing, want verlede week toe praat ons oor die Sabbatdag. En ons het in die natuur gesien hoe verskillende tydperke verbygaan en hoe dit werk. En hierso die storie wat jy nou my vertel, is weer eens in die natuur. En dit laat my dink aan die vyfde gebod. En dis waaroor ons praat vandag. Ons lees dit in Eksodus 20 vers 12. Eer jou vader en jou moeder. Nou, maar Kyle, wat beteken hierdie eer in hierdie vers? Ok, so eer beteken, of kom ons verwys dit terug na die olifanttroppe toe. In hierdie trop is daar 'n leierstelsel. En die jong olifante sien die ouer olifante wat die leierstelsel het vir wie hulle is en die gesag wat daai ouer olifante oor die jonger olifante het. So ek wil sê hulle eer die ouer olifante. Ok, en dit maak sin en ek neem aan dis dan dieselfde met ons ouers. Ons moet hulle sien en ken vir die rol wat hulle oor ons het. Dis presies net so, maar dink jy hierdie geld net vir ons ouers? Ja, daar staan vader en moeder. Dit maak sin. Ek het ook langs gedink en ek dink spesifiek die gebod gaan oor ons ouers. Maar ek dink die concept van hierdie story gaan oor enig iemand wat gesag oor ons het. Dis hoekom ons ook ons onderwyser as hulle vir ons reëls gee, ook dit moet volg en dit ook eer. Daar's mense in 'n gesagsposisie ingestel vir 'n rede. Ok, maar ek wil nou vir jou 'n story vertel. So nou die dag toe is ek vinnig besig uit die kar uit en ek kom by hierdie skool aan en ek stap in hierdie skool aan en ek besef nie, ok, my masker lê in die kar nie, jy weet mos hoe dit gebeur. In elk geval, toe was hierdie onderwyser voor my en sy vra, waar is jou masker, sit aan jou masker, maar sy het self nie 'n masker gedra nie en jy het nou net genoem sy is 'n gesagsfiguur. Dit is, hoe werk dit en hoe kom jy om dit? Ja. Hoe dit werk, of wat ek sal sê met ons in daai geval doen, is ons moet nog steeds ons kant skoon hou. Ons moet nog steeds 'n voorbeeld stel en die reëls volg.
hierdie persoon gaan verantwoording moet doen vir wat ook al sy doen, maar jy moet jou kant skoon hou en net aanhou die reëls volg wat jy veronderstel is. Okay, en dit maak vir my sin, want maak nie saak waar jy in jou lewe is nie, jy gaan altyd iemand hê wat meer gesag as jy het. As jy dink by jou huis is dit jou ouers, by die skool is dit jou onderwyser, by jou werk as jy oud word, is dit jou baas, daar gaan altyd iemand wees wat meer gesag het as jy. Maar die cool ding is die persoon met die meeste gesag, God, het daai mense in jou lewe gesit vir 'n rede. Ja. Ja, jou ouers gaan sê, gaan was skottel goed, of hulle gaan jou foon wegvat, want die wiskunde toets het jou geroer, of die eksamen was moeilik, en die rapport lyk nie goed nie. Ja, daar gaan goed wees, wat 'n persoon vir jou sê, wat meer gesag het as jy, wat jy nie van gaan hou nie. Maar die cool ding is, God het hulle daar geplaas vir 'n rede, en dit maak dalk nie nou sin nie, maar eendag kan jy dalk terugkyk en sê, hoorie, maar dis hoekom daai persoon, hy of sy, in my lewe was of is, en ja. Ja, dit maak dalk nie altyd sin, die reëls wat ons kry, of die instruksies wat aan ons gegee word nie. Maar wat sin maak is dat ons altyd dit moet vergelyk en 'n maatstaaf met die Bybel hê. As dit teenoor die Bybel gaan, dan moet ons dit uitkanselleer. Dan kan ons dit nie volg nie. Yes. Want dan gaan ons teen die woord van die Here en teen die Here. So ons moet seker maak, as dit in lyn is met die woord, dan moet ons dit doen. Maar as dit nie in lyn is met die woord nie, dan moet ons dit ensit. Ja, yes. Ek dink sommer op daai noot kan ons afsluit. Ja, sorry. Ek sal vir ons afsluit. Dankie Jesus vir nog 'n amazing dag, Jesus. Dankie vir 'n amazing week wat verby is, Jesus. Jesus, dankie vir almal wat ingeskakel het en in hierdie boodskap gehoor het, Jesus. Jesus, ek vra, maak hulle harte oop, Jesus. Laat hulle besef hoeveel krag U het, hoeveel gesag U het, Jesus. Maak nie saak waardeur ons gaan, Jesus, ons ouers wat beklei of huiswerk wat te veel is, Jesus. Jesus, ek vra dat hulle sal besef dat U in beheer is oor daai situasie, want U het krag oor daai situasie, Jesus. Jesus, ek vra dan ook dat U hulle week sal seën, Jesus, dat dit 'n amazing week sal wees, Jesus, en dat hulle regtig U grootheid sal kan ervaar. Dankie vir U liefde, Jesus. Dit bid ek in U wonderlike en heilige naam. Amen. Amen. Dankie, Franco. Weer eens was lekker om julle te hê. Maar ek dink as al iets spesifiek is of iets ernstig soos wat julle moet huis toe vat, is dit dat julle moet onthou om elke ding wat vir jou gesê word deur 'n gesagsfiguur, om dit te meet met die Bybel of ons instruction manual. As dit in lyn is met hierdie woord, of kom ek sê liewer as dit nie in lyn is met hierdie woord nie, dan moet ons dit uitskakel. Maar elke persoon wat daar is om gesag uit te voer, is daar vir 'n rede. En ek dink ons moet dit net onthou. Ja, Jesus, en dan onthou van die samesmelting hierdie Vrydag. Ek gaan skottel goed gaan was, anders gaan ek julle nie sien nie en dan gaan ek dit die hele aand mis. Kom ons gaan vir die gestel. Bye bye julle.